Goedemorgen vrienden, dit is vandaag woensdag die 11e oktober 2023. Heere God, U is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die een wat is, die een wat was, die een wat kom, die Almachtige. Amen. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, ons is inderdaad nog hier in die einde van Genesis 21. Ek gaan nie eindelijk veel hierby stilstaan nie, daar gebeur nie veel nie. Het gaan oor Abraham en Abimelek wat een ooreenkom sluit, die koning Abimelek, wat laas so bykie vroeger Sarah was sy vrou wou vat, want omdat Abraham gesê het, dit is sy sister. En dan sê Abimelek die volgende goed vir Abraham, hy sê, God is by jou in alles wat jy aanpak, beloof my dan nou met die eed in die naam van God, dat jy nie vals sal optreden teenoor my, of my kinders, of my kleinkinders, dat jy net so eerbaar sal optreden teenoor my, en teenoor die land waarin jy nou woon, as wat ek teenoor jou opgetreden, en dan het Abraham op die ouwende daar belofte aan hom gemaak, jylle kinder maar die rest een bykie daar gaan lees. Maar nou kom ons uit by die verhaal wat ons uit die aard van die saak baie goed ken. Ek het so rukkie terug, ek moet daar ook gepreek, want ons is nou bezig met die reeks van God is op reis met families. Ons sien inderdaad dat Isaac is gebore, vriende, Isaac is nou al opgeskoot, en nou sê die Here vir Abraham, hoor die so maat, vat jou seun, en dan wil ek jy met hom geoffer. Nou vriende, Abraham is op hierdie stadium, en nou moet ons onthou, as jy gaan kyk na Genesis 1, ja, Genesis 12, dan sê God vir Abraham, trek weg van jou familie en jou gesin af na die plek wat ek jy toe sal aanwys, en Abraham het dit in absoluut gehoorsaamheid gedoen. Abraham is nou hierdie pad gestap, hy het nou die bietjie die glipsie gehad met Hagar, wat hy sy eie planne wou maak, kort paie wou kies, en nou is hy hier dat die seun gebore is, hy het nie gedink is meer moontlik nie, Sarah ook nie, en nou sê God vir hom, hierdie laaitie van jou wat jy so lang voor gewag het, jy moet hom nou maar gaan van my slag hoor, jy moet hom nou maar gaan offer. En die skryver beskryf dit, dat Abraham het niks gesê nie, so word het vir ons beskrywe nie, beskryf, en Abraham het hout gevat, het vuur gevat, twee slawe gevat, en hulle is toe dan met die donkies daar weg, na die plek toe waar die Here hom aangewys het. Nou interessant, hulle sê hier so, vriende, as ek het in die mis het nie, ek het gekyk, vat jou seun, jou enigste seun Isak, wat jy gelief het, ga na die landstreek Moria. Nou hulle sê, die berg Moria is in Jerusalem geleef. En so het Abraham opgesaal, vriende, en Abraham het gery en gery en gery, en ek het vir julle gesê, toe ek nou bykie daar gepreek word, ek kan nie dink dat Abraham nie met God gepraat het nie. Dat Abraham hier en hier die tocht wat hy aangepak het na hierdie berg Moria toe, nie vir God gesê, Here, ek verstaan nie nie. En heel moeilik nooit het, en Here sê, praat met my, sê net vir my, hoekom moet ek dit doen? Ek kan nie dink ek 'n paar nie daai vraag sou vra nie. En Abraham het heel moeilik nie, God het heel moeilik nie vir Abraham geantwoord nie, God het hom so gelos, want God het ons nou klaar die opdrag gegee. Ek dink nie, dit moes vir Abraham een gemakkelike tocht gewees het nie, en toe hy jou door my plek aankom, liewe vriende, het hy daar gaan aan bid, en hy het vir die slawe gesê, hy gaan aan bid op een plek, en hulle daar gelos, en hy en Isaac het verder gegaan, sken die verhaal, waar Isaac op hun vir hom sê, maar pa, hoor nie, soms het hy die vier, ons het die hout en alles, maar pa, waar is die skaapram dan nou? En ek dink Abraham sy antwoord, vriende, ons deur sy hart gesteek het, toe hy vir hom sê, hoor jy so, my seun God sal sy eie offerlam voorsien, terwyl hy geweet het, is Isaac, ne. En ek dink, dan moes, vriende, ek kan my nie indink, dat daar nie by hom een gevoel van nie verstaan was nie, dat daar gevoel van hom amper van moedeloosheid was, dat daar moes een gevoel by Abraham gewees het van, ek kan nie geloof wat die Here vir hom vra nie, maar dat hy gaan doen wat die Here vir hom sê. Ek kan nie dink dat die vraag nie by Abraham opgekom het. En dan ken ons die verhaal waar Abraham die altaar gaan bou, die hout vat en dan vir Isaac op die hout sit. En wanneer hy sy mes optel om hom te slag, dan sê die engel vir hom hier so in vers 11, en sê hy vir hom, Abraham, Abraham. En dan antwoord die Abraham vir hom, hier is ek. En dan sê God vir hom, liewe vriende, die volgende ongelooflike woorde, ek nou weet ek dat jy my dien,
jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Nou weet ek dat jy my dien. Vriende, ek wil net so 'n bietjie hierby stilstaan. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. Weet die Here, vriende, dat ek en jy die Here dien. Die Here het vir Abraham gesê, "Ek gaan slag vir Isak." En hy was bereid om dit te doen. Die Here wil Abraham toets. Wat is jou toets vandag? Miskien by die werk is daar 'n moeilike persoon. Miskien is dit by die werk is daar 'n klomp ander gelowe en jy is net te skaam of te bang om uit te kom. Miskien is dit die Here se toets vir jou om te sê, "Gaan praat daar." En dat ek en jy inderdaad daar moet gaan praat. In jou vriendekring, miskien in jou gesin, by die kerk. Wat vra die Here van jou? Miskien vra hy nie van jou om 'n Isak te geslag nie, maar hy vra miskien van jou iets anders. Hy vra miskien vir jou om absoluut uit te kom vir hom daar by die werk, in jou gesin, in jou familie. Is jy bereid om die Here daar te dien? Is jy bereid om vir die Here daar uit te kom? Sê die Here ook vir jou miskien vanoggend, nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om daar by die werk, in jou gesin, in jou familie, in jou vriendekring vir my uit te kom nie. 'N offer te bring vir my nie. Vriende, en dan gee die Here vir my bokram sien ons. En dan staan daar vers 15, die engel van die Here het weer uit die hemel na Abraham geroep en gesê, dit is ek die Here wat praat. Ek lê 'n eed af van myself dat ek jou baie sal seën oor wat jy gedoen het en jy nie geweier het om jou seun, jou enigste seun aan my te offer nie. In jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën wees, want jy het my gehoorsaam. Kan die Here dit van jou en van my ook sê, dat ons die Here gehoorsaam is? Vra vir jou die dag vandag die vraag af, is jy gehoorsaam om wat God van jou vra? Kan jy ook die woorde hoor wat Abraham gehoor het? Nou weet ek dat jy my dien. Nou weet ek dat jy my dien. Dien jy die Here voluit, vriende? Mag julle die liefde van God ervaar, die genade van die Here Jesus Christus ervaar, teenwoordigheid van die Heilige Gees ervaar.